Iets wat die Here baie sterk op my hart kom lê het, wat vir baie van julle gaan snaaks klink. Ek het in die laaste ruk baie te doen gekry, snaaks genoeg met families. En mense wat probleme het in hulle families, twis in die families ondervind. Of het nou ouers is met hulle kinders, of kinders met hulle ouers, en of het in die familie is, wat ooms en tannies en neefs en niggies en oupas en oumas en swaars en skoonsisters en wat allemaal met mekaar twis optel, wat allemaal met mekaar verskil optel. Dit is eintlik nogal interessant om te sien, dit klink snaaks, hoe die duiwel families veral aanval, en weet ek weet van hoeveel families wat heeltemal uit mekaar uitgeruk is, elkeen lewe maar vir homself, hy het sy eie kinders, hy het sy eie kleinkinders, en hy is min gespin of min gewarry oor wat van die rest van sy familie word, weet elkeen is nou maar, hoe kan ek sê, op sy eie bus kan ek maar sê, maar snaaks genoeg hoe families uit mekaar uitgeruk, waar ons op 'n stadium vroeger in ons jare het, kan ek onthou hoe belangrik families vir mekaar was, jou ooms, jou tannies, jou broers, jou sisters, hoe belangrik was dit dat families oor die weg kom en by mekaar kom en dat die mens mekaar se belange deel met mekaar en mekaar se weet waar jy gelei het, weet, verstaan jy waar jy noodlot ervare beleef het, dat die familie saam met mekaar hande kan sterk en mekaar kan ondersteun. Maar ja, ons lewe in snaakse tye, veral in 2020 met die COVID, wat daai erge bande wat mens so naby mekaar is, eintlik maar half uit mekaar het gespat is, en elkeen, die lewe is so gejaag van die môre tot die aand, en elkeen lewe net vir homself, en dis druk, en dis 'n gejaag, en ja, dit is nogal vir my interessant om te sien hoe families uit mekaar uit geruk en verskeur is, broers en susters, maak nie saak of hulle al in hulle geseënde jare is nie, maar dis vir my duidelik dat die aanvalle van die vyand is nie net op huwelike gerig en op kinders nie, maar ook op families, en ja, ons sien dit veral in besighede ook, en veral op plase en maatskappye, waar daar maar altyd kopstampe is, maar ek het die Here wil vandag vir my, ek moet vir julle iets verduidelik, wat gebeur, as jy tot bekering kom, iets wat baie van julle miskien nie weet vandag, of nog nooit geleer is nie, en dit wat ek natuurlijk uit my mond uit gaan spreek, gaan ek natuurlijk op die tafel sit, uit die skrif van God uit, uit die woord van God uit. En dit gaan oor, as jy tot bekering kom, kry jy 'n splinternuwe familie. En dit wat die Here wil vandag vir jou, jy het jou ou familie, jou bloedlyne, jou geslagte wat jy uitkom, en verskillende kante van die familielyne. Maar weet jy wat, die dag as jy tot bekering kom, en jy verstaan jou Bybel reg, onthou, Jesus Christus het die tafel vir ons allemaal kom gelyk maak, en hy het God se koninkryk aarde toe gebring, en alles gaan oor gees, God is gees, ons moet God in gees aanbid, en weet jy wat, die dag, as jy in jouself ster, want die woord, as jy jouself nie kan verloor nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie, en Johannes die Doper het sê, ons moet minder word, God moet meer word deur ons, en daar waar jy in jouself ster, jou eie ek, ontvang jy die Heilige Gees, en word jy deel van 'n splinternuwe familie, ek noem dit 'n christelike familie, die woord leer vir ons, in 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, praat die woord van die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God, en daai een liggaam van Christus is 'n geestesrealm, weet, 'n geestelike liggaam in die geestesrealm, baie belangrik, nou wat gebeur, as jy in jouself sterf, jy ontvang die Heilige Gees, dan word jy deel van daai een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, maak nie saak wat 'n kleur vel jy het nie, maak nie saak wat 'n taal jy praat nie, maak nie saak of jy 'n man, vrou, vir kind is nie, maak nie saak of jy in Israel, Egypte, Nieu-Seeland, Australië, Engeland of Amerika of Suid-Afrika bly nie, as jy tot bekering kom, jy glo in Jesus Christus, jy ontvang die Heilige Gees, word jy deel van daai een liggaam van Christus, jy word deel van 'n splinternuwe familie, 'n nuwe christelike familie, en dis hoekom as jy deel word van daai familie, kry jy nuwe broers en susters in die een liggaam van Christus, jy word deel van 'n geestelike familie, en dis hoekom baie kere kom
kom jy miskien nie meer met jou ooms of jou tannies oor die weg of met jou neus of jou niggies nie, omdat hulle nog baie in die wêreld is. Ja, in vlees is hulle jou neef of hulle is jou niggies. Soms is dit selfs jou ouers, selfs is dit jou broers en susters. Maar hulle het nog nie tot bekering gekom, hulle is in die wêreld. Nou weet jy wat, as jy in sonde lewe, as jy 'n slaaf van die sonde, 'n boom word aan sy vrugte geken. En dis baie belangrik, so kan jy sien, as jy byvoorbeeld saam met iemand nou kuier en saam braai in 'n naweek en jy gaan op vakansie weg en daai mense is totaal en al in die wêreld, hulle lewe in sonde, is nie getroud, hulle klomp buiteegtelike kinders en hulle hoer rond, hulle doen skelm besigheid en hulle dwelms en draks en wie wat, hulle is met alles besig wat hulle nie moet besig wees nie. Wie's binne in hulle? Wie's binne? Jesus binne of is Satan binne hulle? Okay, Satan is binne wat 'n boom word aan sy vrugte geken. Vertel hierdie ou vloek en hy het geen respek vir God se Sabbatdag nie. Hy sal 10 dae 'n week ook besigheid doen as hy kom wat geld is sy God. Vertel hy heilig nie God se dag, hy heilig nie die woord nie. Nou gaan jy, wat miskien daai persoon is miskien jou pa of hy's miskien jou oom of hy's 'n neef van jou of hy is 'n broer van jou in vlees. Vertel wat deel is van jou ou familie waar dit jy kom. Nou gaan jy wat tot bekering kom met jou hart vir die Here gee en jy lewe in suiwerheid en heiligheid. Jy saap nie meer rond te jou jy heilig die huwe die Sabbatdag van die Here. Jy gebruik dwelms nie en vertel jy hoer nie meer rond nie. Jy kyk nie na pornografie nie. Vertel jy nou gaan jy wie's binne jou gees en jou hart? Jy die Heilige Gees ontvang. Wie is daarso binne jou? Jesus Christus is daar. Nou gaan jy saam met so 'n persoon op vakansie of jy gaan met so 'n persoon 'n naweek weg. Wat gebeur in gees? Daar's kontak met mekaar, daar's bekleierery onder mekaar, want Satan en Jesus kan nie op een bed lê en saam slaap nie. Verstaan jy? Dis hoekom olie en water meng jy. Verstaan jy? Hoe kan ek sê klei en yster kan nie meng nie? En dis hoekom daar kan nie die woord sê moenie saam met 'n ongelowige aan dieselfde heuk trek nie. Dis hoekom dit is wat baie mense is totaal en al geestelik blind en doof. Hulle is heeltemal verblind, geestelik blind en doof. En wie wat hulle so in die wêreld vasgevang, alles hier buite vir hulle gaan oor die wêreld, gaan oor vlees, gaan oor realiteit. En dit is waaroor hulle vasvang. Ja, hulle gaan sonna kerk toe. Dis soos 'n godsdienstige ritueel. Vir baie van hulle is Jesus Christus 'n baksteen, maar hulle is ten minste daar soos 'n godsdienstige ritueel en om hulle gewete te sis. Maar as hulle daar uitgaan, as hulle so in die wêreld vasgevang en hulle verstaan die geestelike aspek van ons geloof nie. En dis ook wat ek vandag vir jou wil sê. Maak nie saak of 'n persoon wit brein of swart is, Afrikaans, Engels, Lesotho, Zulu praat nie. Jy sal Christen kinders, jy sal medebroers en susters van die Here Jesus Christus kan identifiseer waar jy ook al gaan, of dit nou in Israel is, of dit in Engeland is, of dit in Amerika is, of dit in Ierland is, Nieu-Seeland, Australië. Waar jy gaan, sal jy jou medebroers en susters van die Here Jesus Christus kan identifiseer deur die dade, deur die vrugte wat hulle dra. En dis wat die Here sê, luister na hierdie fantastiese skrif wat die Here vandag vir elkeen van julle gee. Matteus 12 vers 46 tot 50. Daar sê die woord hart en duidelik, wie is Jesus se moeders? Wie is sy broers? Wie is sy susters? Almal wat die wil van God doen. Hy sê nie daar, weet jy wat, daar's my moeder, my broers en my susters, almal wat dieselfde velkleur het of wat dieselfde Hebreëse taal praat of verstaan jy wat uit dieselfde skool uitkom of uit dieselfde agtergrond uitkom nie. Hy sê daar wie is Jesus se moeder, wie is sy broer, wie is sy susters, almal wat die wil van God doen. En weet jy wat, as jy jou Bybel goed ken en jy lees baie jou Bybel, sal jy sien, veral in die boek Handelinge, sal jy gaan kyk na die eerste bekeerdes, jy sal sien hoe hulle opgetree, waar het hulle kerk gegaan, jy sal sien wie en wat was hulle. Verstaan jy, Jode nie, Jode, God het die tafel vir almal gelyk kom maak. En Paulus, as ons kyk na 'n man soos Paulus, hy is juist opgeroep om vir God te volk onder die nie Jode by mekaar te maak. Verstaan jy? En dis wat baie belangrik is, dis iets wat nie altyd 100%
100% duidelik aan ons geopenbaar is nie. Dis hoekom baie mense patriote is, wat hulle vast van, weet jy wat, jy is my veldkleer, jy praat die taal, selfde taal as ek, en nou maak dit ons broers en sisters in die Here Jesus Christus, terwyl hulle op die einde van die dag, as jy geestelik na hulle kyk, kan jy hoe met die Heilige Geest vervuld in suiwerheid en heiligheid, as jy saam met daai persoon, hy kan 'n wit vel hê, hy kan selfde taal as jy praat, as hy in goddeloosheid lewe, en hy is besig met allerhande goddeloosheid, is Satan binne hom, en as julle twee saam op vakansie gaan, of vir 'n naweek weggaan, en daar kom konflik tussen mekaar, dan moet jy besef en weet waar dit vandaan kom, want Satan en Jesus kan nie op een bed lê en slaap nie, en dit wat die Here wil hê, ek bid so baie vir die Here, dat hy die prop uit julle ore uit sal, dat die skille van julle oë sal val, julle hart ontvanklik sal maak, dat hy julle sal oortuig deur die krag van die Heilige Gees, om deur sy oë, deur God se oë na hierdie wêreld te kyk, en begin kyk in gees, en nie in vlees nie, maar weet jy wat, dit, wat maak dit ons anders, daar is die klomp, munisipale werkers en partye wat in 'n sandpunt sit, in 'n sandpit, en soos kindertjies daar beklei oor wie se party is, en watter kleur vel jy het, en watter taal jy praat, en wie wat, hulle kom dit nie agter nie, op die einde van die dag, terwyl hulle soos klein kindertjies beklei in 'n sandpit, word hierdie hele land in die grond en bestuur en verwoes, en weet jy wie betaal op die einde van die dag die prys daarvoor, ons onskuldige klein kindertjies, het ek vir jou sê, die mens is sy eie grootste vyand, ons sien het in hierdie land, alles wat op die einde van die dag deur Mandela en E.W. de Klerk by mekaar gebring is, elke vorm van samehorigheid onder wit, bruin en swart, word deur hierdie type leierskap, slegte leierskap, totaal en al in die grond en vertrap en verskeer, en ek wil vandag vir jou sê, weet julle wat, dis hier waar ons Christen onder wit, bruin en swart moet opstaan, dis hier waar die goeie mense onder ons wit, bruin en swart moet opstaan vir geregtigheid en regverdigheid, nie omdat ek dieselfde velkleur as jy is, of jy dieselfde taal as ek praat nie, maar omdat ons die belange van die Here Jesus Christus op ons hart te dra, 'n hart van geregtigheid en regverdigheid, 'n hart wat vir ons leer om mekaar te vergewe, om nie kwaad vir kwaad te vergeld nie, om nie reg in eie hande te neem nie, maar mekaar te vergewe, vorentoe te kyk en vir God te vertrou, dat hy die krag van die Heilige Gees sal intree en optree binne ons harte. Ons is te veel gefokus op die vlees, en ons dra absoluut geen vrugte van die Heilige Gees nie, ons kyk dinge nie in gees nie, en dit is hoekom ons uit mekaar uit geruk word, want dit is Satan wat al hierdie toos onder mekaar saai, en wraak en kwaad en onvergewensgesindheid en leuns wat uit soveel politieke leiers en leierfigure uit hulle monde uitgespoeg word, en ons mense eet dit op vir soetkoek, dis hoekom hierdie land uit mekaar uit geruk word, omdat ons dinge deur ons eie oë tonnelvisie, ons kyk dit nie deur God se oë nie, en dit waar die grootste probleme lê, ou Satan roer die pot van geweld, haat en misdaad en rassehaat en wraak en onvergewensgesindheid en toos en liefdeloosheid onder ons, en na hy alles lekker gestuur het, sit hy een kant daar bo by die hek, en hy lag ons allemaal uit, en ek wil vanaf sê, hy is besig om ons allemaal op te lyn, vir 'n absolute, absolute groot val binne Suid-Afrika, en dit is hier waar goeie mense, goeie landsgenote, onder wit, bruin en swart, sal moet opstaan vir geregtigheid en regverdigheid, en begin vorentoe kyk, ons gaan nie een toekoms in die verlede vind nie, ons gaan nie ons antwoord in die verlede vind nie, ons gaan het kry in Jesus Christus, en Jesus Christus alleen, dit is vir God so belangrik, dat dit wat op my hart gelê word vandag, dat ek het op die tafel sit, en dat julle sal deur God se oë begin kyk na al die dinge, wat ek ook nou aan julle verduidelik, en julle moet onthou, luister baie mooi, die Here sê in sy woord, in Matteus 10, 34 tot 36, dat Jesus het nie die vrede gebring, maar die swaard, hy het tweedrag gebring tussen pa en seun, ma en dogter, skoonma en skoondogter, 'n man se eie huismense sal sy vyande wees, baie belang, dis 'n waarskuwing in God se woord, nog 'n woord, Lukas 12, 51 tot 53, 'n huisgesin sal onderling verdeeld wees, 2 teen 3, 3 teen 2, en dis ook om jy partykeer konflik sien, tussen ma en dogter, of tussen skoonma en skoondogter, dis ook om jy partykeer konflik sien, tussen 'n pa en sy seun, of sy seuns, dis ook om jy konflik soms sien, tussen familielede, en mense wat nie met mekaar oor die weg kom nie,
Verstaan jy, want hierdie waarskuwings is daar vir ons, en weet jy hoe is hierdie waarskuwing daar vir ons gegee, om vir elke van ons te wys dat Satan deur enige persoon kan manifesteer, of het jou kind is, of het jou pa is, of het jou man is, of het jou vrou is, of het jou boetie is, of het jou neefie is, of jou oom, jou tannie is, of het jou ouers is, die Satan kan deur enige persoon manifesteer, enige landsgenoot, wit, bruin en swart, enige landsgenoot of volksgenoot, kan die duivel manifesteer, en jy moet dit in gees kan identificeer, want 'n boom word aan sy vrugte geken. Dit is so belangrik, jy moet hierdie skrif op jy hart dra, en jy moet kyk na jy situasie wat rondom jy aangaan. Nog 'n skrif wat die Here vir my gegee het, is Matteus 13, vers 53 tot 58, 'n profeet, 'n kind van die Here, word nie onder sy eie mense, onder sy eie familie erken nie. My liewe broer, sister, vriend, vriendin, familielid, ek kan boeke en boeke skryf van dit wat ek vandag op die tafel gesit het. Vir hierdie werk wat jy doen, sal jy nooit waardeer word, veral nie onder jou eie familie, onder jou eie mense nie. En ek wil vandag vir jou sê, weet jy waaroor alles gaan? Dit gaan alles oor gees. Gaan kyk na Jesus se lewe. Jesus, nie almal het hom gevolg, nie almal het saam met hom gestem nie. Die almal het hom goed behandel, om die waar sê, is Jesus gekruisig. Hoekom is hy gekruisig? Omdat hy die waarheid gepraat het, deur wie? Deur sy eie mense. Slegte goed gebeur soms met goeie mense. En ek bedoel, as dit met Jesus Christus, die Messias, die Seun van God, die Christus, die Manie God by ons, as dit met hom so gegaan het, hoe sal dit met ons gaan? Maar gaan kyk na Jesus, gaan kyk, hoe het hy opgetree tot hy op 30 die Heilige Gees ontvang het, en van daar af hoe hy begin profeteer en al die wonderwerke en bevrydings en genesings gedoen, gaan kyk hoe sy lewe verander ten opsigte van sy familie, sy broers, sy susters, sy fisiese broers en susters, en hoe dinge verander het vandat hy die Gees van God ontvang het, toe sy deel van hy christelike familie, en toe sy disipels saam met hom beweeg, en ons weet hy diep, diep spore kom trap, hy die fondamente en die basis gelê van dit waarin ek en jy glo vandag. En dis hoekom dit vir die Here so belangrik is, dat jy sal moet besef en weet, hou op in vlees na alles, kyk tonnelvisie, kyk deur God se oë. Jy kry slegte wit mense, dan kry jy goeie wit mense, jy kry goeie bruin mense, dan kry jy slegte bruin mense, jy kry goeie swart mense, dan kry jy slegte swart mense. En dis hoekom 'n boom word aan sy vrugte geken. Ons moet kan uitleef wat ons lees in die Bybel, ons moet kan uitleef wat ons glo, ons moet kan glo in dit wat ons glo. Maar weet jy wat, as jy Jesus Christus werklik lief het, sal jy sy woorde gehoorsaam. En dit wat belangrik is, dit wat die woord sê, nie almal wat vir my sê, Here, sal die koninkryk van God hê, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Vertaal in 2 Korintiërs 6 vers 7 sê die woord hard en duidelik, ons wapens vir aanval en verdedig is om die wil van God te doen. Dis waar die geheim lê, om die wil van God te doen. Nie die geheim van jou eie ek, of die geheim van ander mense, of die geheim van Satan nie. Ons moet die wil van God doen. Dit is wat ons moet uitleef. Ons moet God deel maak. En dit is hoekom die stem van die Heilige Gees so 'n kritieke rol in elke van ons se lewens moet speel. En dit wat die Here wil vanoggend baie sterk, wat hy op my hart lê, om met julle almal te deel vandag. Dat julle sal moet begin in gees kyk. Baie mense is patrioties, omdat jy wit is, en omdat jy Afrikaans praat, is ons broers. Verstaan jy, ons het saam beklei in Angola, en ons kyk alles, hierdie is die communiste, en ons is natuurlijk die christene, ons doen niks verkeerd nie, hulle is alles verkeerd, ons is goed, hulle is sleg, ons gaan hemel toe, hulle gaan hel toe. Weet jy wat, volgens Hebreërs 10, vers 30 en 31, sê die woord hart en duidelik, die oordeel, straf en vergelding kom die Here toe. Het kom nie jou toe nie, kom nie my toe nie, kom ook die Satan toe nie. En dit is baie belangrik, dat baie van ons is in die wêreld vasgevang, almal van ons het tonnelvisie, en ons kyk in vleeslike oë vas, en dis hoekom baie van ons in die gemors beland het, en hierdie gemors beland het, wat hierdie land opgeëindig het, op die einde van die dag, deur swak keuses en besluite, en deur 'n halwe waarheid, wat verkondig word hier buite, en Satan het gekapitaliseer daarop, en op die einde van die dag, onder die vaandel van Christendom, is soveel mense verdruk en vertrap en doodgemaak en besteel. En dis hoe ek wil vandag vir julle sê, die duivel speel kat en muis met almal van ons, en duisende mense se bloed roep hard van die grond af na die Here. Ons hoor, word vrouens verkrag, hoe word die vrouens, die dogters, die meisiekinders van ons land behandel, ons sien hoe word kinders,
klein kinders, ons sit die televisie een weeksaand aan, wat daar nie een kind geverkraak is, en soos een hond in een gatter weggegooi, ons sal moet begin die vijand sien vir wie en wat hy is, want ons verstaan hierdie dinge nie, dis asof ons mense slaap, vir al die wat hulle self christene noem, ons sien hierdie aanslag van die vijand raak, en die duivel kan dier enige persoon manifesteer, of hy wit, bruin of zwart is, man, vrou of kind, of hy Afrikaans, Engels, Lesotho, Zulu, die duivel kan dier enige persoon manifesteer, en ek vertrou die Here, dat die Here dier hierdie woord wat vandag op jou hart val, dat die Here jou ontvanklik sal maak, dat hy prop uit jou oor uit, dat die stille van jou oor wat val, net hy en hy alleen kan die harte van klip uit ons lichaam uitdruk, en vir ons harte van vleis gee, net hy kan volgens die Segiel 37 vers 3 tot 10 nuwe lewe en dooie bene inblaas, maar ons mense is te gefokus op wat ons sien, die vlees, wit, bruin en swart, jou partij, my velkleer, jou velkleer, my taal, jou taal, ons is soos 'n klomp kindertjies in 'n sandpit, wat mekaar beklein, terwyl ons soos kindertjies aangaan, en tantrums gooi, en oog vir oog, en 'n tand vir 'n tand, en elke wil een hou inkry, want jy is wit en ek is swart, jy mag in die hand, ek is die een wat ontvang, jy praat Afrikaans, ek praat Engels, of wat ook al, terwyl hulle soos kinders onder mekaar beklein, val hierdie hele land uit mekaar uit, en op einde van die dag, dit wat jy nou sien, is alles die eindresultaat van absolute swak leierskap, wat ons in hierdie land sien, met alle respect. En ek kan vir julle sê, wat ons ook in hierdie land ervaar beleef, is geslagte op geslagte, generaties op generaties, blatante afvalligheid van die echte suiwer evangelie van God. As jy vandag vir my sê, Koet, waar lê die probleme, gaan ek vir jou reguit in jou oog kyk, en ek gaan vir jou sê, die probleme lê binne ons kerke, onder wit, bruin en swart, dis waar die grootste probleme binne hierdie land lê, nie binne die parlement nie, nie wie ons regering of ons president is nie, nie wie politieke leiers in ons land is, en ons weet, ons sit met absolute swak leierskap in hierdie land, is min van, is min hier buitenkant, wat rarig uitstaan, en 'n verskil probeer maak hier buiten, positief. Ek sê vandag vir die probleme lê binne ons kerk, omdat ons met die halve waarheid bedien is, en ons mense is geestelik blind en doof, en ons kyk alles deur ons eie oë, ons probeer self God speel, die eie ek, me, myself en I, is die een wat in beheer is, nie God nie, ons kyk nie deur God se oë nie, dis hoekom ons as 'n klomp dwaase uitgelag word en bespot word deur Satan en sy bose koninkryk, en nie voor ons wakker skit, en wakker word, en begin na die Here roep nie, gaan dinge nog erger, en nog erger, en nog erger, en nog slegter agteruit gaan,